Mooi story daar. Dis nou tyd om te hoor wat Bido se Bradley te sê het. Awe, as ek op Bradley kyk, is jy alright? Nee, ek is piek fyn, man. Ek is piek fyn, man. Ek is hier by Klop. Klop. Nee, ek likes die program is kwaai, man. Hier by Klop. Ek likes het hier nou, maar wacht, nandelus. Ek is hier by Bredsos Bos. Wacht, man. Kyk, jylle weet moos, ek het my political party gestart, man. En ek het nou nog geen naam van my party nie. Plas, kry ek hier foutie. Ek het hier een seat in die parlement hier. Maar don't you worry, ek kom met my eie seat, man. Julle weet mys, hy wit stoele. Hy wit plastic 21st, sê, is amal wat 21st in mys hy stoele. Kom maar hy so as te kalina in die parlement, ek het een stop bordie. Wacht jy, wacht, ek het dit ook om te vertel, man, as julle gereed. Kijk, die oompie en die tanny, hulle slaap, man. Hier kan die oompie jou kop sê, man. Hy is net so, jy was die panado, sy gaat haal die panado's. Hy maak sy vrou so mond op, hy gooi die panado af, maar sy skrik, wakker, sy sê, jy, wat maak sy? Hy sê, nee, man, kop sê jou pille. Sy is net so, wat ek het hier kop sê nie. Hy is net so, nou dis wat ek wil hoor. En dis ons show vir vanavond. Want dan ons e-mailadres is klop@aktueel.tv. Wees soos Uncle Jeff van Robertson en vertel ons as jy of iemand wat jy ken iets speciaals in jou gemeenskap doen. Geniet die rest van jou aan, bly warm, bly veilig. En van my, Hendrik, wees lekker met ander mense. Tot ander weekend woensdag, net hier op Kie.